Welkom Graad 10. Ons gaan gaan kyk na die derde kwartaal se tweede geleentheid wat julle gekry het, waar ons die gevallestudie van die departement gedoen het. So kom ons loer gaan so 'n bietjie daarna. Dit was 'n inkomste staat, twee notas tot die finansiële state en die balansstaat gewees. En die meeste van die formate was vir julle ingetik en ingeskryf, so ek gaan heel eerste net gaan gereed dit gesels. Ek maak altyd dadelik my hakies waar my negatiewe bedrag gaan kom. Baie van julle het in hierdie toets nie hierdie punte ontvang omrede jy nie jou antwoord in 'n hakie gesit het nie. En hier aan die onderkant weet ek nie regtig hoekom het julle nie hierdie formaat geken nie. Jou rente, jou wins voor rente uitgawe en jou rente uitgawe. Ons kan ook van beleggingsinkomste praat en finansieringskoste praat, net soos wat jy wil. Hulle het eintlik notas 1 en 2, maar aangesien daar nie 'n fisiese nota was nie, was dit dan van jou vereis om die bewerkings hierop te doen. En hierdie is maar basies soos wat dit in matriek gevra word, so dis hoekom ek dit nou graag met julle weer deurgaan. Hier by die debiteure se nota is net daai tweetjies wat ons moet byskryf. En by die balansstaat het jy die vaste deposito, kontant en kontant ekwivalente, as ook die lening, die korttermynlening en oortrokke bank. Bank was in hierdie geval nou nie oortrokke nie, maar ek het maar 'n gewoonte om in elk geval my formate volledig oor te skryf. En dan gaan ons nou begin met die inligting. Hier was niks regtig belangrik nie, behalwe dat jy 'n winsgrens van 70% op die kosprys moet handhaaf. En hulle praat hier, die eienaar vra R300 addisioneel vir afleweringskoste en daar is ons jaareinde. So ons wil net onthou van die 70% winsopslag op die kosprys en dan as mens nou net vinnig altyd wil loer of jy op die tydlyn min of meer in lyn is, dan is dit ons mikpunt van 1 Juli 2019 tot die einde van Junie 2020. Dit is ons huidige finansiële jaar. En dan sê dit maar nou net weer, voltooi die inligting vir 30 Junie 2020. Goed, hier is ons vooraansuiweringsproefbalans met die gewone goedjies in. Jy kan sien die proefbalans klop, so daarom weet jy, jy kan ook klop in die einde. En nadat jy al jou aansuiverings gemaak het en laat ons begin. Die eerste een A, die water en elektrisiteitsrekening vir Junie. Nou sê ek vir myself, goed, ek is nog in Junie, so ek moet nog die water en ligte vir hierdie tydperk in ag neem. Jy die rekening ontvang, maar jy dit nog nie betaal nie. R4300. Dit beteken ouens, ons moet na water en elektrisiteit toe gaan. Hy is klaar hier vir jou begin. Kom ons gaan kyk net wat is sy saldo. Ons moet eers met die saldo werk. Water en elektrisiteit is 54200 en nou moet ek nou sê en vir myself redeneer, ek moet hierdie bedrag groter maak omrede ek nog 1 maand sin daar moet byvoeg. Daai syfer is in werklikheid net vir 11 maande. Dit is nie jou volledige tydperk se water en elektrisiteit nie. So, daar word nog addisioneel, hierdie water en ligte uitgawe moet groter word met die R4300. En ons is nou by A. As jy dit nog nie betaal het nie, is dit in 'n mate soos uitstaande skuld. En dit sal gaan by die handels en ander krediteure nota. Nou, hoop ek het in die toets gesien, handels en ander krediteure is reeds vir jou voltooi. So die maatjie sou nou hier bygekom het, jy sou nou hier 'n byvoeging gehad het, maar jy hoef dit nie te doen nie, want kyk, hierdie is reeds vir ons ingevul, net soos wat dit is. So nou kan ons aanbeweeg na die volgende een toe. B. 'n debiteur en fouseur het 'n bet teruggestuur. Ok, nou kyk ek die datum. Die datum is nog steeds binne my finansiële jaar.
net een dag voordat mijn financiële jaar afsluit, het hulle een bed teruggestuurd met een verkoopprijs van dit en dit. Nou moet ek onthou van die 70% winsopslag. Hier is nou waar dit gaan inkom. Een debiteur het een bed teruggestuurd. Een kredietnota. Kredietnota loop altijd so met debiteure afslag. En dit maak sin, want die debiteur het iets teruggestuur, so dit sal in die DAJ ingeskryf geword het. Een kredietnota is uitgereik, baie belangrik wat afleveringskoste insluit. Geen inskrywing is nog gemaak nie. Kom ons vergeet net eers van die afleveringskoste. As dit nou net bloot so was, sonder die afleveringskoste, kom ons begin daar. Ouens, dan weet jy, jy moet by 4 rekeninge werk. En nou kom sê ek 4 rekeninge. Kom ek teken dit hier vir jou weer. Die DAJ sou jy nou ingeskryf het M Fouché. Debiteer wie ook al. Dan het jy nou 'n kolom hierso, debiteure afslag en koste van verkope. Dit is hoe jou debiteure afslag joernaal lyk. Nou hoop ek jy kan klaar sien waarheen ek gaan met hierdie. Nou, hierdie bed het 'n verkoopsprys van 8500. So hoekom is dit meer die R300 koste? So ons moet nou eers hierdie apart hanteer. So die afslag wat hierdie bed, jy het nou gedink het om verkoop vir 8500, maar nou backfire die hele verkope. 8500, jy gaan 'n afslag moet gee. Hierdie verkoopstransaksie het in effek nie plaasgevind nie. Kom ons werk die kosprys van dit uit. Maal met 100 of 170, dit bring my uit by R5000. Nou, hoekom wys ek hierdie nou so vir julle? Want dink aan teerekeninge. As ek in graad 9 vir jou gevra het om hierdie in teerekeninge te doen, dan het jy hierdie bedrag na debiteure afslag toe gevat, as ook na debiteure op kontrole, want jy gee afslag aan die debiteur. En jy sou die kosprys van die handelsvoorraad moet terugswaai, want jy het nie meer 'n koste van verkoop nie, want jy het nie meer tegnies verkoop nie, en jy die handelsvoorraad teruggekry in jou besit. So ons moet nou op 4 plekke hierdie verandering gaan maak, min van julle het dit volledig en korrek gehad, so kom ons kyk mooi. So ek moet met die groot bedrag 2 plekke gaan werk, debiteure afslag en debiteure kontrole. Groetens, ek sê weer, debiteure afslag is nie 'n gewone uitgawe wat hier kan kom nie. Jy kan dit nie hier sit nie. Debiteure afslag word afgetrek van verkope af. Nou wat ek eerste gaan doen, is ek gaan die algehele debiteure afslag. Kyk, verkope is mos nou 8.5, daar is hy klaar. Nou ek moet sy gewone, so verkope is daar, ek moet hierdie debiteure afslag van 128.400. Gaan aftrek, en nou kom daar nog 'n transaksie by. Hoeveel van jou verkope het nou nog weer nie plaasgevind nie? 8500, nê? Nee. So jy gee nog meer afslag, dit beteken jou verkope syfer gaan daal, want hierdie bed het teruggekom. So jy kanselleer dit by verkope, maar onthou ons werk met debiteure afslag nou eintlik hier. Sy kontrarekening is debiteure kontrole. Hierso, gaan die debiteur jou nog skuld? Verseker nie. 8500 word afgetrek daar by jou debiteure kontrole. 'N klomp van julle het hier met 8800 gewerk. Nou kon jy nie verder daarmee gehelp het, tensy jy nou dit hier vir my, dit is nou net wat dit moet direk van die verkope afkom. Die ander R300 gaan ons by 'n ander plekkie doen, oké? Okay. So dit gaan nou hier afgaan vir my, by die handelsdebiteure. Nou het hierdie verkope teruggekom na my toe, so my handelsvoorraad sel word meer. Ek kry weer handelsvoorraad terug, maar nou is dit moeilik, want hier is nie 'n voorraad nota nie. Maar jy kan maar weet, groetens, dat daar altyd handelsvoorraad tekort gaan wees. Jy daar gaan 'n handelsvoorraad tekort wees, goed? Ek net gaan hier so kyk, ons het mos 'n nota 4 hier so. Daar sê, kom ons doen hom hier so.
Ek wil net gaan probeer onthou. Ek dink die meeste punte vir hom het hier getel. Volgens die memorandum is al die punte hier gegee. Ek het wel, as jy dit nie vir my hier gewys het nie, hierna toe teruggekom en gekyk wat jy hier in jou hakkie gedoen het. Ok, so ek gaan dit maar hier doen, soos wat dit op die memo is. Wat is my handelsvoorraad voor al hierdie goeders nou gebeur? 1, 2, 2, 4. 1, 2, 2, 4. En ek kry my voorraad terug, 5000. Onthou, jy moet nou hierdie kosprysse bedrag gebruik, wat ek meneer al teerekening vir jou gebruik, of die, jy, die voorraad wat terugkom, dit is teen 5000, so my voorraad het teruggekom, is nou by B, en jy moet by jou koste van verkope ook nou gaan werk. Kyk mooi, jy moet by koste van verkope en by handelsvoorraad gaan werk. Goed, so kom ons kyk gou na koste van verkope se beginbedragie. Dit is, ek moet net vind, 5 miljoen. Baie van julle het dit net direk hier ingeskryf, want jy het nie besef dat jy die koste van verkope moet kanselleer, wat nie plaasgevind het nie. So ek moet daai R5000 hier baie beslis aftrek. En ek het die handelsvoorraad teruggekry, so dit gaan nou my tekort beïnvloed. So kan julle sien dat ons nou by 4 plekke gewerk, net tot en met daar. Goed, nou moet ons nog die R300 afleweringskoste ook uitsorteer. Want jy gaan hom ons nie kan vra vir die afleweringskoste, die bed het nou teruggekom. So sien jy het 'n kredietnota vir 8800, so jy gee ook 'n refund vir die R300 afleweringskoste. Hierdie het 'n paar van julle gemis. Waar is dit nou, dat ek nou net vind? Hiersom. Inkomste op afleverings, julle het daai gemis. Hierdie is 'n inkomste, as jy dit gesnap het, inkomste op afleverings, en jy sit dan jou 1.2 hier in, dan besef jy, ek moet R300 hier aftrek. Die klomp van jy het dit nie gedoen nie. So jy gaan nie 1.2 se inkomste sê uit aflevering nie, want jy gaan nou 'n plan moet maak met die dat die kliënt nie daarvoor wil betaal nie. So jy gaan dit vir my doen, en dan gaan jy ook ons nou nie vir haar verwag om hierdie R300 van jou, vir jou te betaal nie. So jy gaan ook hierdie R300 hier aftrek. Ek besef nou, dat ek partij van julle aan 2 punte gaan skuld. Ek denk nie, ek het hierdie gedoen nie. Laat weet my maar as dit 'n baie groot invloed op jou punte gaan hê. Dan kan ek net 'n aanpassing hier van my kant af maak. So daar kan ons nou sien, ons het die hele verkoopstransaksie met die aflewering gaan kanselleer, en ons het die verkope gaan verminder, ek het my koste van my verkope, wat jy nou technisch nie het nie, want jy het nie meer verkoop nie, wil net hierdie baar mooi duidelik vir jou maak, kom ons draak die teerekening, want hierdie is wat ek vir julle moeilik, dat julle verstaan nie, hoekom ons te minus nie. Koste van verkoop is 'n saldo kom aan hierdie kant, is ek reg? Wanneer werk jy aan die debietkant van koste van verkope? Koste van verkope, wanneer jy 'n koste het om te verkoop. En wanneer jou koste van verkope backfire, dan gaan jy hom aan die teenoorgestelde kant van die saldo sit, daarom het ek hier geminus. Maak seker jy verstaan dit asseblief. En dan denk ek het ons alles hanteer van hierdie. Die volgende aansuivering, C. Die volgende voorraad was voorhande aan die einde van die jaar. Handelsvoorraad, dit het oorgebly. Skryfbehoeftes, dit het oorgebly. Dit kom alles by nota 4. Onthou enige uitgawe wat oorbly, sien ons as verbruiksgoedere voorhande. So kom ons gaan kyk of ons dit gegaan kan korrek invul. Kom ons begin by die handelsvoorraad. Nota 4 is jou handelsvoorraad. Nou, amper skryf ek nou hier. Hoeveel handelsvoorraad het ek oor? 1.2, maar jy het ook R850 se skryfbehoeftes oor.
So wat is jou syfer hier? Dit gaan jou 1.2 wees en jou 850. Hierdie was nie bepunt in die toets gewees nie, jy het geen punt hiervoor gekry nie, kyk maar net mooi op die memo. Dit is maar net om julle nie dubbel te penaliseer nie, maar ek het vir jou hakie gemaak om net volledig te wees. Wat weet jy nou? Dit is hoeveel handelsvoorraad jy oor het. Goed, so as ek my tekort wil uitwerk, kyk hoeveel voorraad het jy gedink dat jy gehad het. Nou sien jy, jy het net 1,220,000 oor. En onthou dat van jou voorraad teruggekom, want daar was 'n terugsending gewees. En wanneer jy nou hierdie bymekaar gaan tel en gaan minus, dan gaan jy 'n handelsvoorraad tekort sien van R9000. Dit gaan nou hier in jou finale blok wees. En ons hier het 5 punte getel. 5 punte. Daarom as jy hier nie alles gekry het nie, het ek vir jou bietjie probeer help en op die balans tot sy gesig vir jou probeer gaan punte soek. Want ek het seker maar 3, 4, ja, 5 punte hierso. En ek wil maar net weer eens sê, jy sal sien, een van hierdie 5 punte is 'n balletjie punt, maar dan moes jy iets daarom reg gedoen het. Jy moes daarom een van hierdie minusse of plusse reg het. So jy moet asseblief nie outomaties net dink, jy moet heeltyd daai balletjie punte kry nie. Mens kry dit soms nie. Net om 'n aanduiding vir jou te gee, hier is nou die memo voor my. En kan jy sien hierdie stuk een deel korrek. Daai is baie belangrik. So wanneer dit daar staan, moet jy iets van hierdie wat reeds is reg hê om beloon te word vir daardie punt. Nou 'n baie belangrike ding, daar's 'n skryfbehoeftes wat ook oorgebly het van R850. Skryfbehoeftes. Ai tog. Nou het ek so baie van julle gekry wat 850 hier vir my geskryf het. Dit is se muur verkeerd. Wat is jy besig om te sê? Onthou, hierdie is 'n inkomste staat. Dit wys jou inkomstes en uitgawes vir die jaar. Sê jy dan met ander woorde, jy het net 850 se skryfbehoeftes uitgeskryf? Nee, lees mooi wat sê die opdrag. Voorraad voorhande. Dis wat jy oor het. Dit beteken, dit wat jy oor het, moet jy gaan aftrek by dit wat jy in totaal aangekoop het, want jy het hierdie nie gebruik nie. So jy kan nie die 850 daai nie, ouens, jy moet hom hier binnekant toe vir my skuif, en ek gaan gou die saldo van skryfbehoeftes soek, 4200. Ons is nou by C. Goed, so jy die voorraad wat oorgebly het vir my afgetrek by jou uitgawe, en dan sit jy dit hier vir my by jou voorraad by. Dis nou nie dieselfde as die handelsvoorraad wat jy weer gaan verkoop nie, maar dit is toch immers voorraad, 'n bate, 'n bedryfsbate. Goed, so hier sit al nou niks punte nie, alles is aan die voorkant. D. Ingesluit by die bedrag van versekering is 'n bedrag van R15,000 betaal vir die periode 1 April tot 31 Maart. 1 April tot 31 Maart. Nou moet ons 'n bietjie tydlyn trek. Maak gerus vir my so in die toets. Jy is by D en dit gaan nou oor versekering. Versekering en kom ons trek 'n groot tydlyn, ons kan sien wat hier aangaan. Ons staan op 30 Junie 2020. 1 Juli 2019. Kyk nou mooi wat sê die inligting. Dit is 'n bietjie onvou. Ingesluit by die versekering is 15,000. Hoekom praat hulle van ingesluit is 15,000? Kom ek help jou. As jy nou hierso kyk na die saldo's van versekering, dan sien jy versekering is 72400. So, versekering is 7,4200 of 2,4400. So daar's nie fout met die hele 70,000 nie. Daar's net 'n fout met 15,000 hiervan. So ons wil met 'n spesifieke R15,000 van die 72 wat 'n probleem is, ons wil met dit werk.
Nou is daar meer inligting daaroor. Ingesluit by is die bedrag van versekering van 15.000. Betaal vir die periode 1 April 2020. Nou kom ons kyk so 'n bietjie. April 2020 is hier iewers. 1 April 2020 tot 31 Maart. Daai is vir 12 maande. So tot dit weer 31 Maart 2021 is, het jy R15.000 se versekering betaal. Onmiddellik moet jy kan sien, hierdie is vooruitbetaalde uitgawe. Ons gaan hierdie maande moet bereken en dit hierso kom aftrek, want dit hoort nie in hierdie finansiële tydperk nie. So nou gaan ons sê 15.000, ons staan op einde Junie. So Junie is klaar verby. Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember, Januarie, Februarie, Maart. Ek kry 9. 9 van die 12 is buite die tydperk. een 1250 van die versekering hoort nie in hierdie tydperk nie. En daarom gaan jy dit vir my hier aftrek. 11250. Dit gaan jou hier uitbring by 61150. Die skryfbehoeftes was nou 3350. So, nou maak het sin, 61.000 van die 72ste versekering was vir hierdie tydperk tot en met hierdie datum. Die ander is buite hierdie tydperk. Dit is 'n vooruitbetaalde uitgawe. Nou kom ons skryf dit net hier, vooruitbetaalde uitgawe 11250. 11250. Goed, volgende een. Die huur is ontvang vir 13 maande. Die huur was R6000 'n maand, voordat dit op 1 Januarie met R600 verhoog is. Onthou, jy het te veel ontvang. Jy het vir 13 maande, het jy reeds nou huurgeld ontvang. So wat ek eerste wil hê jy moet doen, is besef dat ek hier by huurinkomste, net gaan my saldo gaan opsoek. 82200. En wat ook al moet gebeur, dit moet verminder. Want ek het te veel hier ingesluit in hierdie tydperk 13 maande en dit moet net 12 wees. So kom ons doen om die huurinkomste. So. Wanneer jy vir jou tydlyn trek, 30 Junie. Kom ek lees net weer, wanneer jy die huur verhoog. Ach, dit is makkelijk, so ek nie eers een sommetjie te doen. So, vir Julie maand, vir die volgende tydperk, het jy reeds huur ontvang. Nou sê dit, die huur was R6000 'n maand, en toe sit vanaf 1 Januarie op. So van hier af, van hier af is die huurgeld op met R600 per maand. So hier was het heeltyd R6000 'n maand vir elke maand en van hier af is die huur R6600. Dit beteken daai ekstra stukkie se huurgeld het jy R6600 se huur te veel gekry. So ons gaan R6600 hier aftrek. Kom net gaan kyk op wat kom dit dan uit. 75600. Toe eerste eenetjie. Goed. Jy het nou 'n vooruit ontvangde inkomste. Dit is 'n risiko om met iemand se geld te sit wat jy nog nie vir hulle die diens ontvang gegee het nie. Dit maak het ek krediteer. Weer eens, jy hoef nie die stikkie te doen nie, want hierdie is reeds vir julle ingetik.
Waardevermindering word bereken as volg. Nou sê hulle vir jou voertuie teen dit, toerusting teen dat, en by G kry jy ook 'n aanduiding dat jy 'n nuwe voertuig aangekoop het. So ons moet F en G saam met mekaar hanteer. Die voertuig is die nuwe enetjie en die toerusting gaan lekker makkelijk wees. Hierdie teen boekwaarde beteken die verminderde saldo metode. Dis wat boekwaarde beteken. Goed, kom ons kyk gou. Kom ons doen maar die moeiliker een eerste. Ons hanteer sommer dadelik die voertuie. Ja, hier is baie belangrik, want daar was 'n nota 3 in hierdie vraag. Hier is die hele nota 3. En baie belangrik is, jy moet altyd weet om waardevermindering hier aan by te skryf. Jy gaan die waardevermindering van die voertuig en van die toerusting gaan jy hier by mekaar tel. Die voertuig en die toerusting, party van julle doen dit apart, moet asseblief nie dit doen nie, dis een rekening vir hulle albei, of dit voertuig of toerusting is, dit is dieselfde. Goed, so kom ons doen dit sommer hier, ons doen sommer al die berekeninge nou hier, en merk dit vir my in die eksamen, voertuie, jy gaan dit nou hier vir my doen, daar kan julle sien. 30 Junie 2020, 1 Juli. Voertuie word bereken deur 20% per jaar op die kosprysmetode. Skryf dit vir jouself, want mense vergeet dit soms baie gou van die een na die volgende transaksie. En dan het jy op 1 April 2020, so hy val hier tussenin, het jy 'n nuwe voertuig aangekoop. Nou baie belangrik, dit sê hier, dit is behoorlik geboekstaaf. Met ander woorde, hierdie saldo wat jy hier sien vir jou voertuie, hierdie saldo wat jy hier sien vir jou voertuie, 890, hy is reeds geboekstaaf, hy is klaar daarin. Dit is baie belangrik dat jy dit weet. En kyk nou mooi wat ek jou weer wil leer. Hier staan ek teen die einde van die jaar, kan jy sien? So aan die einde van die jaar is my kosprys van my voertuie 890.000 waard. Want die nuwe ene, wat 'n verkryging is, 290, dit tel ons nou onder toe op, dit is reeds daarin. So as ek moet minus, wat was my voertuie dan hier? 600.000, daai minus daai gee vir my 600 aan die begin. Kan jy sien hoe my tydlyn moet ooreenstem 600 en toe kom daai by en dit is hoe jy by hierdie uitkom. In die toets het hierdie nou 2 punte getel en jy het dit nou uitgemis as jy begin het met 890. Want dit sê duidelik vir jou, die nuwe voertuig is klaar daarin. En wat doen ons hier by nota 3? Ons vra vir jou van die begin van die jaar. Onthou, alles hierso is jou beginsaldo's. Hierdie is jou jaar einde saldo's. So dit moet soos wat jou tydlyn kleiner en groter gaan. Dit is ook die resep wat ons hier moet volg. Goed, daai is baie belangrik. Nou kan ek my waardevermindering begin uitwerk. Kom ons doen die maklike een eerste. Die nuwe voertuig wat jy nou het van 290.000. Ons gaan dit nou teen 20% per jaar uitwerk. En jy het hom nie die hele tyd gehad nie. Kan jy sien, jy het hom net vir daai stukkie gebruik. So kom ons kyk. April moet jy inreken, want dit is aan die begin. April, Mei en Junie. So jy het hom vir 3 van die 12 maande gebruik. Kry 14.500. Dadelik gaan ek hier na toe gaan en ek gaan my voertuie se 14.500 hier sit. Dit is die waardevermindering van my nuwe bate. As jy regtig wil, kan ons dit hier ook doen. Ek gaan dit nou klein doen. 14.500. Want wat is ek nou besig om uit te werk?
wil hierdie ookie uitwerk. So my nuwe voertuig se waardevermindering gaan deel maak hiervan. Maar kyk nou, jy het aan die begin van die jaar 600.000 en dit het heeltyd konstant gebly. Al wat verander het is hierdie het bygekom. So jy moet ook waardevermindering uitwerk op jou ou bates, die van 600.000. Ek gaan niks hier minus nie, want ons is op die kosprysmethode. Anders sou ek geminus het, nê? En dan werk ek nou vir 20% uit 12 van die 12 maande, die hele tydperk. Skryf asseblief daai neer, want dit maak, dan maak jy in jou brein seker dat jy besef jy dit vir 'n konstante tydperk uitgewerk. Hierdie is 120.000. Goed, so ek gaan hier my 120.000, dit gaan ek alles by mekaar tel, wanneer ek hierdie bedrag kry, 134.500 is my waardevermindering vir die jaar. Nou het jy 'n keuse, wil jy skryf 134.500, somme direk hier, of gaan jy soos ek maak en die twee net eers vir 'n klein rukkie skei? Ek sal voorstel jy skei dit, aangesien hierdie twee punte in die eksamen nou getel het, in die toets getel het, as ook hierdie. Maar jy kon as jy wil geskryf het, dadelik 134.500 en dan jy 4 punte daarvoor gekry. Maar hou dit maar so mooi apart. Kom ons maak klaar met voertuie. As jy hier gaan kyk, is daar opgelope waardevermindering op voertuie. Ons het nou klaar die voertuie se kosprys aan die onderkant geskryf. Die waardevermindering, kan jy sien dit is aan die ander kant, want dit is 'n negatiewe bate. Hierdie twee staan teenoor mekaar. En ek gaan my 120.000 waardevermindering hierbo inskryf. En in hakkies. Kyk nou mooi. 120.000 waardevermindering vanuit die verlede. Hierdie het hierdie jaar bygekom. So hoeveel waardevermindering het ek in totaal nou al afgeskryf? Kan jy sien hoe ek dit van bo na onder bymekaar tel? 254.500 is my antwoord hier. Dan het ek gesien 'n paar van julle sukkel nog met hierdie ook. Kom ons vat dit nou van bo af. 600 minus die 120 gaan vir my 480 gee. Nou is hierdie 'n positiewe bedrag. So jy plus hierdie bedrag minus die waardevermindering, dan kry jy 635.500. En as jy 890 en die 254 van mekaar aftrek, kry jy weer 635.500. Onthou, hierdie moet mos klop. Dit moet dieselfde syfers vir ons gee. Goed, die toerusting. Kom ons hanteer gou die toerusting. So by die voertuie, mooi die hele kolommetjie ingevul en dit het by waardevermindering ook gekom. Die toerusting word bereken teen 15% op die verminderde saldo metode en dit wil nie voorkom asof daar enige nuwe aankope was nie. So dit is heel maklik. Kom ons gaan kyk. Geen aankope nie. Party van julle het hier iets ingeskryf. Daar staan niks dat 'n nuwe toerusting of rekenaar of iets aangekoop is nie, so ons gaan niks daar invul nie. En kom ons kyk gou-gou. En dan maak jy vir my 'n opskrif in jou toets. Toerusting. En nou gaan ons dit mooi deurtrap. 30 Junie, 1 Julie, heeltyd lekker konstant gebly. So aan die bokant het ek 240.000 kosprys gehad. Omdat daar niks bygekom het nie, is my onderste kosprys ook 240. Kyk, is 'n tydlyn. Niks het verander nie. So my jaar begin en eindig met 240.000 se toerusting. Kan jy sien hoe dit van bo na onder moet sin maak? Nou die waardevermindering, die opgelope waardevermindering. Kom ons kyk, die opgelope waardevermindering
op die toerusting 6600. Dit gaan jy in die bokant van my skryf. Nou gaan ons hierdie jaar se waardevermindering gou-gou uitwerk en daai twee saam met mekaar getel gaan my opgelope waardevermindering aan die einde van die tydperk vir my gee. Goed, kom ons werk dit uit. Dis baie maklik. Jy gaan sê 240.000. Hierdie word teen 15% verminderde saldo metode. So wat moet jy onthou? Jy moet daai 666 aftrek. En dan kan ons vir 15 maande of 15% vir 12 uit die 12 maande uitwerk. En dit gee vir ons 26010. Maar baie van julle het dit reg gekry. 26010. 666. Hoeveel waardevermindering gee dit vir my in totaal? 92610. Kom ons doen nou die finale op en aftrek. 240 minus die 666 gee 173400. Toe daar niks gekom wat ek kan plus nie, net wat ek weer moet minus. Dit bring my uit by 147390. Maak skoon jou sakrekenaar, toets dit nou vars. 240 minus die 92000 moet nou weer vir jou daai bedrag gee, want mens moet klop. Nou moet ons onthou, ek het nou die waardevermindering by nota 3 in ag geneem. Maar wat van hier? Ek moet dit ook hier vir myself kom insit. 26010 wat 'n verdere 2 punte getel het. Al die waardevermindering vir hierdie tydwerk is 160510 7 punte. Dit 7 punte getel 222 en hierdie tel 'n balletjie punt. Jy kry 'n verdere balletjie punt as jy die bedrag hier het. Maak weer seker op die memorandum dat jy verstaan dat een deel korrek moet wees. Jy moet daarom een van hierdie aspekte reg hê om die balletjie punt te kan verdien. Goed. Ha, die volgende ene. Lees net alles by G, want dit gaan inskryf. Goed. H is nogals moeilik. Dit is 'n uitstekende matriek vraestel vraag. Kom ons kyk of jy dit kon basdra. Ek gaan dit sommer mooi hier doen, dat jy mooi kan sien. H gaan oor 'n lening. Wat 'n las is, reg? Nou sê dit. Jy kry 'n staat by die bank. En dit toon die volgende, saldo, terugbetaling, rente, saldo. Rente word gekapitaliseer, eintlik kan jy maar aflei dat jy dit moes geweet het, omrede jy 'n leningstaat vanaf hulle afkry, anders kon jy mos self die kapitalisering elke keer uitwerk, en 84 sal terugbetaal word, baie inligting wat daar vir jou gegee word. Goed, ek wil net eers hierdie volgende belangrike ding aanraak. Daar is van julle wat in die toets vir my gevra het hieroor, en julle het gedink daar is 'n fout, so ek wil dit nou verduidelik asseblief. Hier in ons boeke is die lening vir 384. 384. Nou is dit vir julle vreemd, want, net gaan hier so skryf, hoe is daar nou nog 'n leningsbedrag? Waar, wat se een moet jy nou gebruik? Dit kan baie verwarrend wees. Goed. Die rede hoekom ons verskil vanaf die staat wat ons by hulle kry, is omrede ons nie die rente in ag geneem het al nie. So ons is nog nie bewus van die rente nie. Jy gaan sien, sodra ons die rente hier bytel, wat jy nou balanserend hier vir my moet uitwerk. Sodra jy die rente gaan bytel, gaan jy sien, ons gaan ook by hierdie eindbedrag van 420 uitkom. Goed, so daar is nou 'n klomp maniere waarop jy hierdie kan doen. Ek stel die volgende voor.
gaan volgens die bankse inligting. Ek begin met 'n saldo van 480.000. Goed, kan julle dit sien? Hier is die inligting van die bank af. Ek begin met daai 480 saldo. Terugbetalings deur die jaar. So jy het hierdie lening afbetaal. Jy het hierdie skuld verbeter deur 96.000 af te betaal. Rente is iets wat my lening erger maak en ons weet nie hoeveel dit is nie. Dit is die hele doel van hierdie ding. So jy moet nou die rente wat hierdie groter maak, ons wil dit nou uitwerk. En dan sien ons weer die eindsaldo is 420. Onthou nou, dit is die eindsaldo is 420.000. Hy kom hier vandaan. Dis mos saldo afgebring, saldo oorgebring, julle weet dit. Kyk aan watter kant kort ek iets. Waar kort ek iets? Die rente. So hierdie kant is volledig, né? En aan hierdie kant minus ek nou my 480 waarvan ek bewus is. En dan kry jy die rente van 36.000. Dis wat jy moes uitwerk, die rente. Kom maar kyk gou. Ons is bewus van 384. Kyk as jy die 36 rente bytel. Kyk waar kom jy uit. O, dan kry jy ook die bank se syfer. So dit is waarom ons inligting en die bank se boeke kan sy van mekaar verskil, want ons is nog nie bewus van die rente wat ons moet bytel nie. So ons moet voorsiening maak vir die R36.000 wat nog by moet kom. En onthou dit word gekapitaliseer. Wanneer ons rente kapitaliseer, dan kom dit by jou lening. So wat is die lening nou? Onthou volgens jou staan ons op 3 wat nou weer? 384. Sit nou die rente by. Sit nou die rente se 36.000 by. Want jy kapitaliseer dit. Jy sit die rente by die lening en by rente. Rente uitgawe. Kom ons kyk of is daar nie eers saldos nie. Daar is rente op agterstallige rekeninge. Dis 'n ander tipe rente wat klaar hier in is. Ek sien niks anders nie, so dan moet ons seker nou nie die 36 hier byskryf. Gaan ek gee of waar daar ons waar. Jy gaan maar 36.000 hier vir my byskryf. So daai is 'n ander saldo vir rente aan krediteure. En nou sit jy die rente wat jy nou net uitgewerk het my hierso by. Dit bring ons nou uit by 37400. 37400. Dat ons dit by rente en by die lening fisies bygevoeg. Dat ons dit oralster gedoen. Wag, voor ek vergeet, daar was nog 'n belangrike ding wat hulle hier gesê het gebeur. 84000 van hierdie lening sal terugbetaal word binnekort. Baie binnekort gaan jy dit afbetaal. Dit beteken dat ons 'n verskuiwing gaan hê op die balansstaat. So, hierdie lening van jou gaan jy afbetaal 84.000 baie binnekort. Dis ook by haar vir jou gegee. En dit skuif jy dan mos nou hier na die korttermyn deeltjie toe. So jy het nog steeds die lening, maar hierdie is vir langer as 12 maande en hierdie gaan jy afhandel binne die volgende 12 maande. Jy het dit nog nie afgehandel nie, maar dit is jou plan. So jy skuif vir my daai net so. Die volgende inligting word by u gegee. Rente op die vaste deposito is uitstaande. Hier moet julle mooi kyk. Ouens, hier's 'n paar van julle wat amper reg was hier, maar jy het baie punte verloor, jy het een dingetjie van vergeet. Kyk gou mooi hierso saam met my by u.
So jy het rente wat vanaf die bank na jou toe moet kom. Daar was geen verandering aan die vaste deposito toe nie. Wat beteken dit? Dit beteken dat jy die hele jaar van hier tot hier het jy dieselfde hoeveelheid geld gespaar. So dit maak dinge baie makkeliker. Kom ons kyk dit nou. Ons som my hier so krap in hierdie hoekie. Ons is nou by I, die rente op die vaste deposito toe. So jy het nou net gesien, op die ander kant het ek geteken, jy het die hele tyd deurgaans dieselfde hoeveelheid belegging gehad. Partykeer maak ons hierdie sommetjie moeiliker, dan word die belegging minder of meer deur die jaar, wat ook al. So jy het 120.000 rand belegging, daar is die inligting, en jy kry 8% rente hierop per jaar. So kom ons kyk, 120. Jy het vir 12 van die 12 maande jou geld soet gespaar, 8% rente. Geef vir my 9600 rand, toet van julle nou hier een fout gemaak. Julle het so mooi by 9600 uitgekom, dat jy vergeet het om hierdie te gaan kyk. Asseblief, maak nou een aantekening hiervan. Kyk hier, wat is klaar vir jou gegee? Rente. Kom ons lees weer, nou gaan jy verstaan. Kom ons lees weer. Rente op vaste deposito is steeds uitstaande. Nie die hele 9600 nie. So van die rente, het jy klaar 4800 gekry. Kyk toch, dit is in jou saldo. So jy klaar 4800, hoeveel moet jy nou net nog bysit? Net nog 4800, want daai gaan nou vir jou, jou 9600 gee. Ek was baie streng gewees hierso, want party van julle het mooi die saldo raak gesien en nog 9600 gaan bytel. Dan jy nie die konsep verstaan nie, so kyk gou mooi. Jy moes net hierdie stuk bygetel het wat uitstaande was. En wees net versigtig, want daar was nog 'n saldo gewees van 3100 rand, die rente op die lopende bankrekening. Daai is ook 'n gewone saldo. So daai twee saldos moes jy in ag geneem het, en dan moes jy net die ekstra 4800 nog bygesit het. Dit bring ons uit by 12700. As 'n positiewe bedrag, want hierdie is goeie rente vir jou. Goed, so dit is dan daai rente. Wag net gou 'n bietjie. Ons het dit nog nie gekry nie. Dit sê dit is steeds uitstaande. Met ander woorde, jy is wagtend, jy het 'n opgelope inkomste van die bank af vir 4800. Die bank skuld jou nog hierdie 4800. Albei vergeet ek nou om dit te doen. Dit is I. En dan sê hulle by J vir ons, 'n vaste deposito verval September 2020. Nou as jy mooi kyk, September 2020, as het nou 30 juni is, September is in die toekoms, maar dit is binne 12 maande. So die vaste deposito wat verval, veroorsaak ook dat jy hier 'n verskuiwing het op jou balansstaat, se gesiggie. Wat is ons vaste deposito op die oomblik? Ek het dit nou net geweet. 120. En dan 35 moet jy hier aftrek. Dit verval. Nie bedryfs. Hierdie beteken langer as 12 maande. So hoeveel spaargeld het jy wat vas gaan wees vir langer as 12 maande? Jy moet verseker hierdie aftrek. Party van julle het die rente hier gaan bysit. Oppas vir dit, dit het nie gesê dit word gekapitaliseer nie, en as jy ook nou mooi dink, dan moes jy die belegging, daai stukkie wat verval, kom ook hier in. Want hier is kort termijn, onthou julle, die stuk van die vaste deposito wat verval, kom na nota 6 toe. So maak seker hier al 35.000 hier in ag geneem. Kom ons kyk na K. 'n Debiteursrekening
moet afgeskryf word. Lekker, jy hoef niks uit te werk nie, alles word vir jou gegee. Nou, as 'n debiteur afgeskryf word, beteken dit ek verloor daai moontlike geld wat inkom. So ek moet aftrek R3200 vir K. Aftrek en jy moet by die inkomste staat by oninbare skuld gaan eers loer of daar 'n saldoetjie is. Daar is beslis 20000 en nou gaan jy 'n ekstra 3200 ook nog verloor as gevolg van iemand wat jou nie kan betaal nie. So jou oninbare skuld word groter, het minder wins oor na dit, want jou uitgawes raak swaarder as gevolg hiervan. Goed, amper klaar. 'N krediteur met 'n debietsaldo moet oorgedra word na die debiteure grootboek. Hierdie is 'n klein bietjie confusing. Daar is geen ander manier om dit uit te werk behalwe as met 'n T-rekening nie. So maak seker dat jy vir jouself 'n T-rekening trek dat jy mooi kan sien wat om te doen. Dan gaan julle gou-gou help. 'N krediteur. 'N krediteur. So ek begin met dit. 'N krediteur las. Met 'n debietsaldo. Hoe vreemd is dit, nê? Dat 'n debietsaldo hier is. Maar dis die probleem. Dit is die regstelling wat jy wil maak, want hierdie lyk glad nie reg nie. Moet oorgedra word na 'n debiteure grootboek. Bate. Dit moet oorgedra word. So hoe dra ek dit oor? As ek nou aan hierdie kant dit wil weg hê, gaan ek nou hier krediteer, daar sy, nou is hierdie ou nie meer so vreemde saldo nie. Nou is ek aan die kredietkant, dit lyk ons beter, 'n debiteer met 'n debietsaldo. So wat is die situasie hierso, Grotiens? Hierdie is maar iemand wat by jou koop op skuld van tyd tot tyd en jy koop ook by hom. So nou die laaste keer het jy by hom gekoop, en hy by jou, maar jy het miskien iets teruggestuur en nou sit mens met hierdie vreemde las met 'n debietsaldo. Nou stel mens dit net reg. So by krediteure sal ons werk, maar onthou hy is klaar vir ons ingevul op ons balansstaat, maar jy moet by die debiteure gaan plus met 4500. So hier gaan ons plus met 4500 vir L. Goed, Grotiens, dit is dan nou al die aansuiwerings wat hanteer was. Wat het dan nou gaan doen, is om nou van vooraf die hele ding af te sluit en vir jou te wys hoe om dit te balanseer. So as jy reg is daarmee, kan jy maar gou 'n koffietjie gryp en maar die video eindig. Andersins bly jy gou by my en dan praat ek jou gou deur hoe mense dit nou van bo af vat. So, wat ek nou wil doen, is ek wil vir die inkomste staat begin. Ek het al my veranderinge gemaak op hulle plekke waar hulle moet wees. Nou wil ek vir die inkomste staat begin en ek wil nou sien net wat ek nog nie gewerk nie. Ek het so 'n bietjie afgetik. Ek het met verkope, koste van verkope, debiteure, salarisse en lone het nie verander nie. Kan jy sien dit is klaar daar vir jou in, nê? Ek wil nou eintlik nie daai regmerkie maak nie, want dan dink julle nou dit tel 'n punt. Dis klaar vir jou in. Water en elektrisiteit het hulle ook vir ons begin, ons het toe 'n aansuiwering gehad, brandstof is klaar daarin, en belastings en heffings is ook klaar reeds hierin, so dit hoef jy nou nie oor te bekommer nie. Maar waarom van korting toegestaan? Korting is 'n uitgawe, reg? So korting toegestaan, en jy gaan hom hier vir my so inskryf. Wat van korting ontvang? Hy is 'n inkomste, so jy moet hom hierbo vir my inskryf. Korting ontvang, 19.800. Ons het dan skryfbehoeftes reeds hanteer, ons het daai afgetrek wat oorgebly het. Die rente kom aan die onderkant, ek dink ons het klaar versekering ingesit. Oninbare skuld, daai weird inkomste aan die bokant. Hier inkomste het ons ook klaar daarbo hanteer, daar's hy.
my rente kom aan die onderkant, het ons advertenties in. Nog nie, ek is so gewoond, hy verander altyd. Advertenties, gaan jy dan bloot net hier inskryf, 48400, hierdie rente het ons klaar aan die onderkant, en bankkoste se 8900. Bankkoste, 8900. Goed, kan jy sien, dat ek al my nominale rekeninge, een vir een seker gemaak, dat hulle allemaal wel hier is. Ek gaan gou al my kolomme optel en aftrek, dan sal ek die video weer speel. So ek gaan net hierdie bedrag vat, minus minus, en my antwoord kry. Goed, ek het gou net geseker gemaak dat ek hulle allemaal geplus en geminus het. Wat ek net gou hier vir jou wil wys is, om die bruto wins uit te werk, julle moet minus, daar is paar van julle wat nog plus. Jy vat hierdie 8 en jy minus die 4 en het geef jou 3368100. Dan moet jy al hierdie inkomstes wat ons aan hierdie kant het bymekaar tel. Dit is hoekom jy die eerste kolom het, is om 'n lysie te maak van jou inkomstes en om 'n lysie te maak van jou uitgawes. En in die tweede kolom draai jy die bedrag bloot net oor. So as ek al hierdie bymekaar moet tel, dan is my ander bedryfsinkomste 1295100. Nou moet ek hierdie twee bymekaar tel, my bruto wins plus my ander inkomstes gee vir my 4663200. En nou gaan ek al hierdie klomp uitgawes aftrek en moet dit in 'n hakkie sit. Al die uitgawes 1822510. En as ek die 4 vat en ek minus al my uitgawes, dan gee dit vir my 'n bedryfswins van 2840690. Nou plus jy jou rente, kyk hy is nie in hakie nie, so hy is 'n positiewe bedrag, dan plus jy dit, dan kry jy 2853390 en minus die rente wat jy uitbetaal, 2815990 is wat tegnies na nota 7 toe moet gaan. Dit is nou jou netto wins op die ou einde van die dag. 2815. Kom ons gaan skryf hom dadelik op sy plekkie by nota 7. Die kapitaal wat hier reeds is, as jy mooi kyk, die kapitaal wat hier is, 564, is klaar daai bedrag. So jy het begin met kapitaal, nou word jou kapitaal groter met die wins wat jy gemaak het. Hierdie het, was natuurlik 'n balletjie punt gewees. En dan gaan ons sommer nou hier begin en aangaan. Ek weet my onttrekkings word afgetrek. Dit wat die eienaar geneem het, word afgetrek om kapitaal se ekwiteit dan te kan kry, om die eienaar se finale belang wat oorbly na hierdie finansiële jaar. Ons kan maar net die bedrag hier so skryf. Goed. Wat het ons nog hierbo? Grond en geboue. Ek dink dit was vir ons gedoen gewees. Daar sy. Die grond en geboue was reeds vir ons hier ingevul. En ons het dan nou die voertuie, die toerusting en die negatiewe bates van elkeen. Ons het die handelsvoorraad hanteer, onthou julle, het ons gesien wat oorbly aan die einde van die jaar. Debiteures en glo ek was ingetik, daar is hy, 36200. Krediteure hoef ons nie oor te bekommer nie, want hy was reeds vir ons volledig gewees, daar met sy volledige bedragie. Dit is nie daai bedrag nie, onthou, want krediteure het ons intussen verander. En baie belangrik, bank is aan die debietkant. Met ander woorde, hy is 'n kontant en kontant ekwivalente, so ek moet daai 1, 2, 3, 200 van bank hier insit, saam met die kleinkas, saam met die wisselgeld. Daai saldo's is als deel van my kontant, so daar is hulle in. Ons het met die vaste deposito,
en met die lening gewerk, en jy sien hoe ek seker gemaakt het, dat al hierdie goeders by my inkomstestaat verskyn, en al hierdie items by my balansstaat ingesluit is. Ek het hulle een vir een mooi deurgegaan, en dan kan een mens seker maak, dat jy dan nou balanceer. Wat jy hier vir my moest doen, is jy moest die nota afsluit. Jy moest hier vir my een antwoord gekry het, by nota 3, dit was 2322890. Daar is wel kinders wat 16 uit 16 gekry het, al het jy nie precies hierdie bedrag gekry nie, so kyk maar mooi, want daar is balletjiepunte betrokke, maar in die perfekte wereld, sal ons nog graag dit hier wou sien, by nota 3, 2322890, dan vat jy nou jou vaste deposito toe, jy minus die stukkie wat verval, en het bring vir jou uit by 85. Nou tel ek hierdie som, om my nie bedrijfsbates te kry. Hier is my voorraad het ek klaar ingeskryf, my debiteure kom van my nota 5 af. So kom ons kyk om nota 5 af te sluit en sy bedrag hierna toe te bring. Ons het alles hierdie ingevul, as jy alles hier mooi gaan plus en minus, dan kry jy 28700. Jou debiteure is 28700, en as jy alles by mekaar tel, 44750. So, hierdie nota eindig op 44750, dis wat ek hier wil sien. 44750, jy kan nie aan 'n bedrag skryf nie, jy moet jou bedrag oorskryf, al is hulle foutief, skryf hulle vir my oor, dan gaan jy 'n punt kry, en as jy alles hierdie plus en minus by mekaar, dan kry jy 164200. Nou, al my bedrijfsbates is by mekaar getel. Geef vir my dit. En nou, die nie bedrijfsbates en die bedrijfsbates gaan vir my totale bates gee. 3837690. Ekwiteit is klaar. Die lening gaan ek my rente bysit en die stuk wat ek afbetaal in ag neem. Dit bring my uit by 336. Jy dra dit so intoe oor. 336. Die krediteure moet eintlik nou die kant staan, hè? 101600 klaar vir ons gedoen. Jou korttermyn lening skryf hulle allemaal hier as 185600. En dan vat jy nou ekwiteit, langtermynlaste, korttermynlaste, tel dit by mekaar en dan gaan jy weer sien jy kom uit by dieselfde bedrag as wat die bates is. Ouens, kyk maar mooi op die memorandum na die balletjiepunte, kyk mooi elke keer wat het sê, een gedeelte korrek. Ek herhaal weer, as jy sien een gedeelte korrek, dan praat ons van die tekens ook, nee? Die tekens moet reg wees, jylle weet het is die belangrikste in rek, nog meer as wat die bedrag moet reg wees. So leer asseblief weer bykie na jy die vraag stel, aangesien het baie belangrik is vir jylle eindeksamen.